Wonderlik. Baie dankie dat julle daar by die huise as 'n eenheid saam geloof en geprys het aan onsse God kom toe die lof en die eer solank as asem het mense. Dit mag nie van ons weggenem word ons eenwording in die gees om God aanbid in gees en in waarheid. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie dat ons bevoorreg kan wees om net u woord te luister. Ons besef ons kan nie van brood alleen lewe nie, maar ons lewe van elke woord wat kom uit u mond uit. Ek vra die bloed van Jesus oor elke te hoorder se ore nou salf ons ore. Laat ons die stem van die goeie herder hoor, hy wat sy lewe aan ons oorgegee het. Vader, want dan sal ons liewe ons tree in vir elke familie ons tree in vir Suid-Afrika ons bid vir ons regering ons bid vir die wêreld Jesus het uit gekom om te oordeel en te straf nie hy het gekom om te red en te soek die wat verlore is hierdie ding wat nou oor die wêreld is is nie van u nie jy het dit toegelaat maar is die werke van die satan wat dankie dat ons kan vaar staan in die geloof onder die beskerming van die bloed God Jesus Christus. Amen. Volk, kom met my die teksverse op die skerm. U sien dit. Saam met my, ons is besig met 'n reeks. Dis die derde preek. Die preke volg op mekaar en ons nou ons, ons noem hierdie reeks so die opskrif: Die Here sal jou bewaar in die uur van beproewing. Die derde preek. Kry asseblief die ander boodskappe. Dit is beskikbaar op op YouTube vind uit uh luister dit oor en oor kosbare die woord in ons hart. Kyk ons kernteksvers. Wat sê die Here se woord vir u en vir my? Openbaring 3:10 sê hierdie woorde uh uh omdat jy die woord komer sê God se woord, dit wat sy beloftes, dit wat in jou hart is. Omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het, kom ons sê ek met sy woord vashou, bewaar. Ons het die evangelie ontvang. Ons moet dit glo. Jesus het die volle prys betaal en ek het die Heilige Gees hou vas aan sy beloftes, aan sy woord. Kyk wat gebeur as ons sy woord bewaar. Beloof hy sal ek jou ook bewaar in die uur van beproewing. Watter beproewing? oor oor sê ek mense ons geloof word gedurig deurgetoets en beproef maar hierdie is 'n ander soort 'n uitstaande beproeving kyk hoe lyk like hierdie beproeving in in die menslike geskiedenis het dit nog nooit gebeur nie die eerste keer gebeur dit nou wat 'n soort beproeving kyk wat sê hy verder in in daardie teksvers in Johannes 3 vers 10 hy sê wat oor die beproeving wat oor die hele wêreld kyk sa my die hele wêreld die hele wêreld kom om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Hierdie corona virus is die eerste van sy soort dat elke land, elke nasie, elke mens op hierdie aarde gaan hierdie beproewing, hierdie toets deur. Kyk die goeie raad sê, as ons as dit aanbreek, die volgende vers, vers 11 sê hy vir een van my Kyk dit saam met my. Lees dit saam met my. Glo dit saam met my in Openbaring 3 vers 10. Hy sê, "Kyk, kyk nou my, kyk as dit gebeur. Kyk dan. Ek kom gou." Kom ons sê Jesus kom gou as hierdie teken plaasvat. Hou vas wat jy het. Mense, wat het jy en ek? En jy sê blik, ons het Jesus Christus in ons lewens. En hy wat in ons is Jesus, is sterker as hy wat buite in die wêreld is. Ons het God se genade, ons het God se liefde. Ons het God se woord en bovenal ons het die gawe van die Heilige Gees, die salwing van die Heilige Gees. Hy sê hou vas wat jy het. Kyk wat sê hy vervolgens. Hy sê sodat niemand jou kroon van jou kan wegneem nie. Mense as ons volhard tot die einde toe vashou aan die Here se woord dis ons behou alles kan geskit word maar God se woord kan nie geskit word nie daar wag vir jou en vir my 'n beloning 'n kroon as ons getrou en volhard tot die einde toe. Ek kan nie andersom ook hierdie ander ander verse te herhaal. Hoor dit, derde dit in jou hart in. Jy in Jesus sê in Lukas 21 vers 28 en as hierdie dinge, hierdie dinge wat oor die wêreld wat nou gebeur begin, sê sa my begin. Dis nou die begin. As dit begin gebeur, pestis, hongersnood, Kyk 'n bietjie wat sê hy alles daar wat besig is om oor die wêreld te gaan. In Matteus 24:7 sê Jesus, hy noem dit die begin van die groot, die groot smarte. Wat moet jy en ek doen die oomblik as dit gebeur? Ons sien dit, ons beleef dit. Ons is in hierdie toets. Wat moet ons doen? Ek gaan aan in daai teksvers Lukas 21:28. Wat moet ons doen? Kyk dan na bo. Haal jou oë af van die ellendes, die smarte. Dit gaan erger word. Die duisternis gaan meer word. Waarom moet jy nou fokus? Moenie kyk na die storms nie. Hoor hierdie goddelike goeie raad wat Jesus vir jou in my het. Waarna moet ons kyk nou? Kyk dan na bo waar jou hoop van daal kom. Hef nou jou hoof op. Laat die wêreld sien jy en ek het geloof. As jy die Here vertrou, kan jy jou kop optel te midde van beproewing en toets. Wat jy moet weet, as jy opkyk, ons verlossing is nou naby. As hierdie gebeur, verwag, wat verwag jy? Nie net die verlossing eendag met die wegraping nie, dit beteken dit uiteindelik, maar in elke situasie as jy opkyk na die Here, dis waar jou verlossing vandaan kom. Kyk ek moet 'n ander teks was ook herhaal. En en wat ek gaan aannoet is 21 vers 36. Hoor dit oor en oor. Dis ons behou. Hy sê: "Vaak dan en bid." Wanneer? Altyd deur. Gedurig deur sonder ophou sodat jy waardig geag kan word om al hierdie dinge, hierdie dinge wat begin gebeur nou, die begin van die smarte. As dit as die dinge wat oor die wêreld kom dit kan ontvlug sê saam met my daar is ontvlugting as jy waak en bid gaan God jou van alles laat ontvlug en die groot ontvlugting wat Hy in gedagte het as Hy sy kinders kom haal skielik wegraap maar hy waarsku vir ons net 'n paar teksverse voor dit kom ons kyk hierdie teks vas in sy konteks in Lukas 21 kyk wat sê hy vir ons in vers 34 sê maar pas op kom ons sê pas op Pas op vir jouself. Niemand anders kan nou na jou kyk. Jy moet self die verantwoordelikheid hê. Pas op vir jouself dat jyle harte mense waak oor jou hart. Bewaar jou hart. Wat gaan aan in jou hart? Moenie toelaat dat vrees in jou hart kom nie. Be oppas dat julle harte nie miskien beswaar. As jy beswaar word, dan glo jy nie meer nie. Jy laat vrees toe, jy begin murmureer, jy begin kla. Laat toe die, die Heilige Gees in hierdie tyd juis jou hart vul met blydskap, want God is goed. En die blydskap van die Here is u en my se beskutting. Wat is u goed? Wat ons beswaar gemaak op as juis in hierdie tyd. Kom ons waarskei mekaar. Hy sê onder ander die sorges van die lewe en sê ek het nie meere inkomste nie my besigheid gaan toemaak. God is jou bron. Moenie na hierdie aardse dinge kyk nie. Moenie toelaat dat die vrees en ongeloof in jou hart kom. Jy is nou die tyd. Vul jou hart met God se woord wat jou hoop en lig en lewe sal gee. Nou, dan sê hy vir ons, uh, hy waarskei vir ons hierdie spesifieke dag in vers 34 en die dag, watter dag voor sy wegraping. Hy waarsku ons want die dag jy in die skielik sal oorval nie wat hy waarsku vir ons as hy sy kerk kom haal onverwag, skielik. Dit kom soos 'n stryk oor die wêreld. As jy hierdie tekens sien, wees gereed en afwagtant kyk op. Dis waar jou hoop van daal kom. Kom ek gaan terug na 1 Tessalonisië hoofstuk 5 vers 2 toe. Want jy weet Ek het dit los. Ek herhaal net vir u. Jy. Julle weet self baie goed, mag dit as daar iets is wat jy nou moet weet, die jou denke wat jy moet weet. Vul jou gedagtes met dit. Weet dit dat ek openbaringskennis het vir u. Hy sê, want julle weet self baie goed dat die dag van die Here, watter dag ek het verduidelik verlede Sondag, die wegraping wanneer hy sy kerk skielik gaan wegruk. Har pas op want vooraan stormende gevaar hierdie dag hierdie dag sê hy kom net soos 'n dief in die nag want ek het ek het vir julle voorgehou in eerste tessalonisense hoofstuk 4 eh, van vers 13 tot vers 18 ek kry die preek lees dit 'n bietjie hy praat van die skielige wekrik vooraan stormende gevaar maar dan hy sê juist as jy weet nou sy verlossing naby Jesus kom dis juist die woorde wat ons mekaar geduldig moet bemoedig 1 Tessalonisense hoofstuk 4 vers 18 hy sê dit af nadat hy die wegraping ver, verduidelik het Jesus kom haal sy mense wat gereed is hy sê bemoedig mekaar met wat met hierdie woorde watter woorde kyk op jou verlossing is naby ons gaan ontvlug mense dis die bemoediging wat ons vir mekaar moet gee. Wat waarskuwing net. Eers het jy soos hiersehoort ek 5 vers 3. Wanneer hulle sê vrede en veiligheid. Luister mense. Moenie net vir mense aanmoedig en sê, weet jy alsges we okay, glo maar net die Here nie. Ja, natuurlik moet ons aanmoedig dat ons volgeloof eh uh, moet hê maar maar bemoedig mekaar met die woorde. Dis die einde. Jesus gaan kom. Hy gaan nie vir altyd op hierdie aarde wees nie. Ons is vreemdelinge en bywoners op hierdie aarde. Ons verwag ons verlossing, Jesus, wat eenige dag gaan kom. Dit moet ons vir mekaar sê. Want die wêreldleiers gaan opkom met 'n oplossing. Wêreldleiers begin al klaar praat van 'n eenwording in die wêreld. Hulle gaan kom met vrede wanneer hulle sê vrede en veiligheid. Kyk, dan is die uur. Oppas. Wees een ek wakker en gereed want hy hy gaan aan aan Eeswatelsie se 5 vers 3. Dan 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 wanneer hulle sê vrede en veiligheid. Mense, as die kerkleier sê moenie bekommerd wees, hy alles is in orde, die Here is in beheer. Luister mense, God is nie in beheer want hierdie wêreld hy sê in beheer van sy kerk die satan is die owerste van hierdie wêreld en ek is in die wêreld en Jesus kom om een vir my toe kom om red uit hierdie wêreld wat hy waarskyn ons in hierdie wêreld syne verdrukking hê maar goue moet ek hierdie wêreld oorwin sy dag is daar dat hy en ek gaan wegryk verlos van hierdie lyding en hierdie toetsse wat u en ek moet gedurig want die wêreld haat jou en my soos hulle Jesus gehaat het. Hy sê as dit as hulle sê vrede en veiligheid opas, dan oorval. Kyk 'n bietjie, dan oorval 'n skielike verderf hulle. Waarvan praat hy? Mense die wegraping gaan vir die wêreld 'n verskriklike verderwing wees wat ewe skielik as mense weg watse antwoorde het hulle en dan kom die boosheid ons gaan vir die volgende sonderdag verduidelik ons het al begin laaste sonderdag al begin ver, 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 verduidelik luister luister kinders van die Here luister baie mooi luister dit gaan 'n skielike verderf wees vir die wêreld maar vir my en jou 'n verlossing kyk 'n bietjie ek gaan aan met daai teks wat eerste teks is in 5 vers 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 3 sê want hulle jy praat van die wêreld uh, uh, skielik gaan dat kom soos die baalos dood 'n swanger vrou oorval. Luister, 'n swanger vrou het tekens. Die wêreld sien die tekens. Maar asof hulle nie agslaan nie. Kerk van die Here Jesus, sien jy die tekens? Die tyd is ryp. Jesus kom om sy kerk te kom haal. Bemoedig mekaar met hierdie woorde en dan as een en ek op die regte plek want dit kom spoedig. Hy sê en hulle hier wêreld een ek kan ontvlug. Kyk mooi. Kyk mooi wat sê hy en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Maar volgens Lukas 21 een ek gaan ontvlug. Daarom wat nodig is, waak en bid gedurig sonder ophou. Nou kom ek vat u na as hy as hy praat van die groot verdrukking hierdie skielike verderf wat die wêreld oorval dit kan nie in my oorval nie ons sien die tekens iets is besig om geboorte te gee Jesus is besig om sy kerk gereed te kry ons gaan dit ontvlug hulle gaan dit nie ontvlug nie wat is dit wat hulle nie gaan ontvlug nie Jesus noem in Matteus 24:21. Hy sê: "Want dan sal daar 'n groot verdrukking wees, soos daar van die begin van die wêreld toe nooit toe nog gewees en nooit weer sal wees nie." Dis 'n dis nie die verdrukking is wat jy in elke dag ons ons het verdrukkings in hierdie wêreld, maar daar kom een groot tyd. Die Bybel noem dit skielike verderf. Dit kan nie gebeur solank die bruid, die kerk van Jesus op aarde is. Nee. Kom ons gaan verder. Uh Mattheus 5:1. Ek moet bietjie aan gaan as hy praat van die tekens van die eindtye uh, in die tyd wanneer die groot verdrukking kom. Uh, uh daar is vir deelheid gaan die kerk deur die groot verdrukking gaan. Gaan die kerk gedeeltelik deur gaan. Ek glo ons gaan net die begin beleef want Jesus het ons beloof. As daai begin gebeur, kyk op, nou is die tyd. Julle verlossing is nou baie baie naby. Neese ons is Jesus se bruid. Hy kom haal 'n verheerlikte kerk. Ek glo dit met my hele hart. Uh, hoe sal die bruid die Jesus Christus, en ek is met hom verbind? Ons is een gees met hom. Hoe sal hy eers sy bruid pimpel en perslaan? Die groot verdrukking beteken smarte. Hoe sy hy? hy kom vir 'n verheerlikte kerkmense. Kom ons gaan aan met in Matteus 24. Ek, ek noem net gou vers vers 6 en, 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 en vers 10. Hy vertel egelyk hulle van die 10 maagde. Leer dit om gereed te wees. Hy kom skielik om verwags mense daarom sê in vers 44 Matteus 24:44 daarom moet julle ook gereed wees want hy kom op 'n uur wat julle dit nie verwag nie verwag dit nou die tekens is daar die vrou kan voel die tekens die babatjie gaan kom wees gereed verwag Jesus se koms nou maar nou gee vir ons goeie raad Matteus 24:36 Gelukkig is daai diens vir wie sy Heer as hy kom, as hy kom binnekort op hierdie manier besig sal vind. Waarmee gaan hy jou besig vind as hy skielik onverwags kom soos 'n die dief in die nag? Is een ek besig net met die wêreldse dinge, as ons vasgevang daarin, as ons vasgevang in die vleeselike plesier of as een ek vasgevang deur die gees van die Here om besig te wees, gefokus te werk? net die Here se koninkryk om sy gemeente, sy kerk te bou en Jesus nou om, om die evangelie te versprei. Gelukkig is daai dienswerk. Kyk 'n bietjie Matteus 25 vers 6 en ek haal uittreksels. Ja, hy vertel die gel die gelykenis van van die 10 maagde. Leer 'n bietjie daaruit mense. 10 maagde beteken van reinheid, almal het uitgegaan om al 'n wag vir die koms van die bruidegom. Die Die Christene wag almal, Jesus kom terug. Maar vyf was wys en vyf was dwaas. Mag die Here vir eenval my genadig wees dat ons soos die vyf wyse mag te wees. Wat was die verskil? Hulle het ekstra olie, ekstra van die Here in jou in jou gehad. Ekstra waak in bid. Ge gee jou alles vir die Here. Maar kyk 'n bietjie in daai gelykenis. Die middernag het gekom. Die kerk het aan die slaap geraak. Maar ek glo om die middernag, dis nou middernag, die wêreld word al hoe donkerder. En daai tyd sê hy in Matteus 25 sê hy vir ons in vers 6, om middernag was daar 'n geroep, 'n wekroep. Ek glo daar kom 'n uitstorting van die Heilige Gees. Jesus het beloof: "Aan die eindtyd gaan Hy by Gees uitstort op alle vlees." Hy kom vir 'n verheerlikte kerk. Hoor die wek, wekroep nou, bemoedig mekaar met hierdie woorde. Jesus kom. Vra van mekaar, is jy gereed? Is jy gereed? Want die Bybel sê vervolg ons, in daai geluk is Hy sê: "En die wat gereed was, kom en sê, die wat gereed was, het saam met hom ingegaan in die bruilof." hy kom al sy breed vir 7 jaar gaan ons in hemel bruilofvier daarna kom ons saam met hom terug om oorlog te voer en hy gaan die wêreld en die anti-kristus en die bose oorwin ons sê later meer daarom tree ek sluit af kyk net gou 'n bietjie hierdie woorde asseblief is die laaste twee teksverse in Openbaring hy sluit hierdie boek af hy sê Openbaring 22 vers 20 ja dis wat u en ek moet sê. Ja, Jesus sê ek kom gou. Oor sê vir mekaar. Sê vir mekaar oral oor. Ja, Jesus sê ek kom gou. Dan moet ons sê amen. Ja, kom Here Jesus. Kan ek u vra vra? Liewe toehoorder, kan jy sê ja, kom Here Jesus. Kom gou asseblief. Ek verwag u. Ek is gereed. Net jy alleen kan daai vraag in jou hart antwoord. En gelukkig sluit hy af met die heel laaste vers van die Bybelboek, en as Openbaring 22 vers 21 hy sê: "Die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle almal." Amen. Mense, glo in sy genade en ek word gered deur sy genade. Jy moet dit glo. Jy moet daarin lewe. Genade verander jou lewe ontvang dit uit die hand van God. Kyk op. Jou verlossing is naby. Mag ek vir die bid. Vader, help elkeen van ons hierdie te hoorders. Dankie, Here, die waarskuwing is daar. Die tekens is daar. O, Here, red ons. Wees ons genadig. Wees ons barmhartig dat u verlossing ons nie ontkant vang nie. Dat ons nie deel van die wêreld sou wees nie, maar ons is losgekoop die bloed van Jesus Christus. Ons behoort aan U en dat ons een gees met U bly en dat ons sê ja, kom Here Jesus, kom gou. Ons het U verwag in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou oor tot die nagmaal mense. Ek hoop het gereed gemaak daarvoor. Baie dankie Here seën U. Amen. Goed mense, ek het vergeet om te sê aan die begin maar kom ons kweek die gewoonte aan Kom ons herinner die Here aan die beter die nuwe verbond deur die deelname daaraan. Maak ook 'n gewoonte daarvan. Ons, ons as 'n huisgesin, ons verbind met ons kinders en kleinkinders en elke aand eh, dan neem ons saam nagmaal as 'n familie, as 'n gesin. Mag u ook dit volhard. Die vrae moet mens elke dag doen. Die groot godsmanne het getuig daarvan dat hulle dit klus gedoen. En baie van hulle het, het baie keer alleen gedoen. Maar ons vorm nou 'n een eenheid in die gees. Kyk net gou die teksvers weer eens. Romeine 4 vers 25. Hy sê hy wat Jesus Christus wat gekom het met so liefde tot God eem hy gehad dat hy se enige gebore seën gegee het om vir ons plek int in 'n volste sterwe. Maar kyk wat sê hierdie teks vers veral, Romeine 4 vers 25. Hy Jesus wat oorgeleef het terwyl hy van ons misdare, jou misdare, sy oorgeleef het, gelei smartvol gesterf. Maar prys God. Maar hy's ook opgewek terwyl hy van ons regvaardig maaking. Dis wat die nagmaal sê. Die deelname aan die tafel van die Here. Die oomblik as u u hierdie stukkie brood neem en u breek dit en ons eet dit wat hy sê dis my liggaam. Hy sê as ons sy liggaam eet, hy is ons paaslam wat vir ons geslag word. Onthou, volk onder sou, goeie Vrydag gaan een van die grootste dienste wees ooit reg oor die wêreld. Kom ons eet saam. Dis die paaslam wat vir ons geslag is wat ons oorgelewer is terwyl hy van ons sondes en ons misdade deur sy wonde het daar van jou en van my genees gekom. Kom ons eet saam. Dankie Jesus vir u liggaam. Amen. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Amen. Vader, ons dankie vir die bloed van Jesus. Here Jesus het gesê dat die beker van die Nuwe Testament dankie hulle almal daaruit is my bloed wat uitgestort word vir die vergifnis van baie se sondes. Aanvaar die vergifnis van jou sondes. Weer eens, ek kinders ons nooi julle saam as hulle die as hulle oud genoeg is om te glo, mag hulle deelneem. Kom ons drink saam die bloed van Jesus. Hy sê as ons dit drink, sal ons lewe tot in ewigheid. Dankie Vader in Jesus naam. Dankie vir die bloed, Here. Mense, maak die Here u seun Dankie vir die dae wat jy gebruik het, die tyd wat jy opgeoffer het. Dit gesaai in die gees. En volgens die Bybel, jy gaan lewe, maaie. Mag net genade en die goedheid en by die barmhartigheid van onsse God met u wees. Net goedheid en guns sal u vir al in hierdie tyd volg elke dag. Dis wat God se woord sê. Net goedheid en guns sal u en my volk al die dae van ons lewe tot sy eer. Amen.